Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om met julle 'n woord te kan deel vandag. In Lukas 14 vers 11 lees ons: So sê ek vir julle, die wat hulle self verhoog, sal verneder word, en die wat hulle self verneder, sal verhoog word. Nou as ons nou vir onsself vra, wat beteken dit? Beteken dit nou dat as jy ryk is, jy het status, jy het baie kwalifikasies en ondervinding, beteken dit nou jy's nou verhoog en nou gaan jy verneder word? Glad nie, my boetie en sissa, dis nie wat hierdie vers sê nie. Hierdie vers praat spesifiek van mense wat trots is, wat basies soos 'n narcissus is, net aan hulle self dink. Wat dink hulle is die enigstes wat bestaan. Hulle is die untouchable. Hulle het hierdie trots in hulle. En dis nie van hierdie trots dat ek is trots op jou oor wat jy bereik het nie, of ek is trots op jou op hierdie prestasie wat jy gedoen het nie. Nee, dit is 'n trots van ek en ek alleen. En dis waar Jesus praat. Mense wat dink ek het nie Jesus nodig nie. Ek kan op my eie regkom. Dit is wat hierdie vers probeer sê is. Dis mense wat hulle self verhoog en hulle sal verneder word. Nou hoe word hulle verneder? Sommer net om skielik alles te verloor. Sommer net om skielik van hulle troon afgestamp te word. Nee. Dit is 'n proses. Dit is deur die Gees word hulle bewus gemaak van luister, daar's iemand wat baie groter is as ek en dit is ons Hemelse Vader. 'n Openbaring, 'n realiteit wat in hulle lewe ontwaak word, wat wys, maar luister, dis nie ek nie. Dit is ons Hemelse Vader. Nou, as ons praat van die wat verneder word, sal verhoog word. Wat beteken dit? Beteken dit dat ek kan nou maar arm wees, ek kan nou maar myself so verneder, ek sal verhoog word? Glad nie. Hierdie praat van hierdie mense wat weet wie is hulle koning, wie is hulle verlosser. Die mense wat eerder sal wegdraai van die sleg, sal wegdraai van hoogmoed, wegdraai van tweedrag, wegdraai van twis. Die mense wat sê, dis nie ek wat leef nie, maar dit is die Here wat in my leef. Mense wat 'n hart het vir ander mense. Mense wat nie net aan hulle self dink nie. Mense wat nie hulle self hoër ag nie. Kyk, nou beslis nie minder van hulle self dink nie, maar minder aan hulle self. Dis die mense wat verhoog sal word. En hoe gaan hulle verhoog word? Deurbrake. My boetie en sissa, deurbrake gaan in jou lewe plaasvind. Deure gaan vir jou oopgaan wat jy nooit gedink het gaan oopgaan nie. Daai dinge waarvoor jy so lank al wag, wat jy vir die Here so bid, dit is dinge wat oor jou pad gaan kom. Dit is wat hierdie vers vir ons sê, oor die wat hulle self verhoog sal verneder word, en die wat hulle self verneder sal verhoog word. Mag julle 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bring ek môre vir ons weer 'n woord. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.